I go to sleep. Okay, Poland, don't try buy no more. How much rent for that card and the SIM card? The kyk, volgende keer leer ek vir 'n gees. Kykers, weet julle wat hierdie voel nie vir my soos 'n kompetisie nie. Dit is soos kom ons braai. Jy weet, ander ouens het allerlei elemente op die rooster en so aan, maar hierdie voel nog nie vir my soos 'n kompetisie nie.
Ek hoor nou, as ek bel back. Al wat ek weet nie, dit is, hou net hierdie prentjie dop. Julle gaan sien, dit gaan nog lekker raak hierso. Hou net hierdie prentjie dop. Julle gaan sien, dit gaan nog lekker raak hierso.